ons is nou terug by funksies, ons is nou deur al die funksies gewerk, and today we're going to look at translations, reflections, and of certain functions. Ons gaan 'n bietjie met funksies rondspeel, en as julle terugdink aan die woord translasies en refleksies, dan sal julle onthou dat ons in graad 9 het ons transformasies gedoen, and translations was the movement of coordinates to the right or to the left and then up or down. So dis wat 'n translasie is. Ek vat 'n funksie en ek beweeg hom. Ek beweeg hom horisontaal en daarna vertikaal. That's translations. Reflections is weer, onthou julle, ons het gereflekteer, dis 'n spieelbeeld in 'n as. Soos ek gesê, reflekteer hierdie prentjie in die x-as. Then you reflected it over the x-axis, or the y-axis, or the y equals x-axis. Kan julle dit onthou? So dis wanneer ons 'n prentjie van 'n funksie vat, and we simply move it on the Cartesian plane. So kom ons gaan kyk nou na hierdie funksie fx. Fx, you must know your work so well that you can immediately identify this fx function. Hierdie fx funksie kan ons sien is 'n parabool. 'n parabool wat se a-waarde 1 is, it moved 1 unit to the right and 2 units upwards. So dis wat hier gebeur het, en nou sê hulle vir ons, hierdie funksie word nou getransformeer. We're going to shift this, we're going to do things with this function. What are we going to do with this function? Number 1, we're going to take this function, we're going to move it around, and then we're going to create a new function, gx. So ons gaan nou hierdie funksie vat en ons gaan goed met hom doen. So if you read now this then that is the instruction of what you must do with fx. Nou kom ons gaan kyk, ons identifiseer gou vir fx. Daar's fx. Can you see fx? So fx is that function. So wat gaan ons nou met fx doen? We're going to simply take fx and we're going to move it 3 units downwards. Dit is wat daai instruksie sê. This is the instruction. Take your fx function, daar is hy daarbo, that's the one that you are working with, en beweeg vir hom, skuif vir hom 3 eenhede af. So dis 'n translasie. Ek skuif vir hom 3 eenhede af. So the question now is, give the value of the new gx. Gee vir gx. Nou dis baie maklik. Wat doen jy met fx? Ek gaan sit vir fx en fx se plek in. Daar's fx. Maar wat het ek met fx gedoen? Ek het hom 3 eenhede afgeskuif. Dis mos wat ek met hom gedoen het. So I took fx. It's baie maklik hierdie goed. I took fx. Can you see fx over there? There it is. En ek het hom 3 eenhede afgeskuif. So wat is my nuwe funksie se naam? My nuwe funksie gx se naam is nou nog steeds x min 1 in hakkie se kwadraat minus 1, want plus 2 min 3 is minus 1. So wat het nou gebeur? Hierdie ouetjie het nou 'n nuwe naam, want ek het nou daai ou het ek geskuif. OK, net 3 eenhede af. So hy het 'n nuwe naam. So there's 2 questions. Give the new name of gx en dan beskryf wat gebeur het met hierdie funksie. So if you now describe what happened to that function, dan kan jy sê, okay, wat het nou van daar af soontoe gebeur met hom? Hy het 3 eenhede afgeskuif. It moved 3 units downwards. Jy kan sien, it moved in woorde, hy het 3 eenhede afgeskuif. Nou kom ons kyk, wat is die volgende instruksie? Die volgende instruksie is, vat vir fx en verander die x, wat dit is, sien julle, daar staan x, nou staan daar nie meer x nie, daar staan nou x plus 2. So wat het gebeur met funksie fx? Funksie fx, soos wat hy daar staan, het nou 2 eenhede na links geskuif. Kan ons sien, hierdie ouetjie het 3 eenhede afgeskuif. 3 units downwards. This guy, this x part is still in brackets, so hy kan nie, hy is besig met die x-as. Die x-as skuif links en regs. So wat beteken plus 2? Plus 2 beteken, hierdie ouetjie het 2 eenhede
links geskuif. Ons weet dit mos. Ons ken dit. As P plus 2 is, het hy 2 eenhede. So wat het met fx gebeur? It moved 2 units to the left. Kom ons gaan skryf nou ons nuwe vergelyking neer. So ons wil nou die nuwe vergelyking gx hê. Wat gaan ons nou doen? In x se plek, maak 'n vierkantige hakie. In x se plek, ek vervang nou x, soos wat hy daar staan, met x plus 2. Okay, het dit nou gedoen. Dan is daar nog 'n min 1. Sluit my hakie, kwadraat plus 2. So let's simplify that. As ek my hakies verwyder, dan word gx nou x plus 2 min 1 is x plus 1 kwadraat plus 2. There's my new function gx. So wat het met fx gebeur? 2 eenhede na links. Kom ons gaan kyk na c. Wat het nou met fx gebeur? Ek het net 'n minus voor fx gaan neersit. So, waar fx altyd bo kan die y-as was, word hy nou omgeslaan and it reflected. Onthou wat het juffrou vir jou geleer in graad 9? When the y values become negative, what happens? It reflects in the x-axis. So wat het hier gebeur by nommer C? Hy het gereflekteer in die x-as. Want daar het 'n minus voorgekom, so jou y-waarde het negatief geword. Okay, reflected in the x-axis. So let's do this. Gx, what am I going to do? Ek gaan net 'n minus voorsit. Dis al. Maar ek moet dit voor die hele funksie sit. Now that's very important. I put the minus in front of the whole fx. So kyk hoe sit juffrou vir fx in hakies. Want as ek nou die hakies verwyder, onthou, dan gebeur dit, want hy slaan so op, né? Hy slaan op. So it's a minus 2 as well. Ek moet daai minus in vermenigvuldig. Very important. Hy het gereflekteer in die x-as. Kom ons kyk na D. Dit en dit is nie dieselfde nie. As ek nou hier het my y-waarde negatief geword, want fx beteken ons y. Wat word hier negatief? My x value becomes negative. So this is now a reflection in my y-axis. Hoekom? Want my x reflection in my y-axis. Want my x-waarde word nou negatief. X-waarde, kyk mooi, hier is my positiewe x-waarde. As ek hom negatief maak, in watter as reflekteer hy? In die y-as. Okay, so it's a reflection in the, let's write down the new equation. Gx, en kyk nou, gaan na fx. Wat maak ek? Ek maak binne in die hakie vir x negatief. Sien jy? Net so. Nou het hy gereflekteer, net die x. Maak net die x, is net die x wat negatief word. Sien julle, net die x. Okay, het gereflekteer in die y-as. And the last one is I'm going to take fx en ek vergroot hom met 2. Kan julle sien? Gx is nou 2 maal. Ek vergroot hom met 2. Ek maal hom met 2. I'm increasing it with 2. I'm making it bigger. So wat doen ek? Ek vat nou vir fx and I'm simply putting a 2 in front of the whole thing. Very important. Die hele ding, né? Ek moet die hele ding gaan skryf, fx. So as ek nou die 2 gaan inhaal, het ek 2x min 1 se kwadraat plus 4. That's now very, very important. That the 2 is on the outside of the bracket. So ek vergroot vir fx. Goed, baie maklik. Kom ons gaan kyk na gx hierso. That's a new function, gx. As ons na hom kyk, then you immediately recognize that as an exponential function. It's the mother function 2x that move 2 units downwards. Ek herken hom dadelik. A is 1, B is 2 en daai ouetjie het 1 eenheid afbeweeg. So nou sê ek weer, I've done transformations with gx to create hx. So ek het 'n nuwe funksie gemaak
deur gx te transformeer. Wat doen ek met gx? Hier is nou 2 goed wat ek doen. Kyk mooi. Ek gaan verander sy x-waarde met x min 1 en ek plus nog 2 by. So let's do this. As ek dit in woorde sê, dan kan ek sê, I shifted G 1 unit to the right. Nee, minus 1 vir P is 1 eenheid regs, and 2 units upwards. Okay, that's in words. Now, let's create HX, a new equation, the new function. Wat gaan ons in x se plek insit? X min 1. So ek het x vervang met x min 1 en dan sit ek nog 2 by. Very easy. So, see, ek vervang x met x min 1, min 1 skryf ek nog steeds en dan sit ek plus 2 na die tyd by. So, there's my new hx. Minus 1 plus 2 is plus 1. Very easy. Ons gaan kyk na nommer B. Nou, daar 2 goed gebeur. There's a minus in front and there's a 2 in front. Jy kan nie sê hy het verklein met omdat dit 'n minus 2 is nie. If it shrinks, it must be a fraction. So hy het nie verklein nie. There happened 2 things. There was a reflection, want hy het 'n minus voor die y-waarde. So there was a reflection in the x-axis. Met ander woorde, hy het so oorgeslaan en dan nog 'n ding gebeur. It doubled. Die funksie het verdubbel. Hy het 2 maal groter geword. 2 times bigger. That's what happened in words. Goed. So as ek nou my nuwe funksie neerskryf, kom ons gaan kyk. Juffrou gaan nou hierdie uitvee, dat ek nou nie hier in hierdie ander inwerk nie. So let's write down our hx of number B. This is now number B. So ek vat daai ouetjie. Okay. First thing that I do, I put a minus in front. Nee, dis mos wat gebeur het. En dan het ek hom nog 2 maal groter gemaak. So I can do this all at once. I can reflect it in the y-axis. Ek kan 'n 2 vooraan sit en dan kan ek gx gaan skryf. So it's very easy. Multiply that in. Onthou net, ek kan nie gaan sê dis minus 4 nie. Graad A's, I've spoken about that. You may not write that as minus 4 to the power of x. Dis minus 2 maal 2 tot die mag x plus 2. Okay, because you're not allowed to multiply before the power. Okay. Then the last one, this is a hyperbola. En die vraag wat hulle daar vra is, write down a new equation if this guy is being reflected in the x-axis. Skryf 'n vergelyking neer van die nuwe hiperbool, kom ons noem die nuwe hiperbool kx. Okay, wat doen ek dan met hierdie ou? I want you to reflect it in the x-axis. Ek wil hom in die x-as reflekteer. As ek hom in die x-as reflekteer, dan beteken dit my y-waarde word negatief. Okay? But you can't write a function in terms of minus y. So ek gaan deel met minus 1 aan albei kante. En kyk wat doen juffrou nou. Ek maak 'n hakie. Nee? Because it's a whole function multiplied by a minus. En nou gaan ek sê, minus maal 'n minus gee vir my 'n plus 6x plus 2 plus 3. That's my function reflected in the x-axis. So y word negatief as ek hom reflekteer in die x-as. As ek hom, kom ons reflekteer hom in die y-as. If I reflect it in the y-axis, then only my x becomes negative. Ek sit net 'n minus voor die x. So, jy kan hom so los of jy kan hom gaan vereenvoudig.
Ons kan hierso 'n minus 1 uithaal as ons wil, dan word dit x minus 2. En dan kan ons die minus uitkanselleer, and then you can simplify it to 6 on x minus 2 minus 3. Reg so, refleksie in die y-as, reflection in the y-as. Volgende een, take this function, skuif hom 2 eenhede regs en 1 eenheid ondertoe. Vat hierdie funksie, 2 eenhede regs, right, let's do it. To move to the right, I'm gonna, 2 units to the right, I'm gonna do this. Skuif hom 2 eenhede na regs, ek weet mos dis dan minus p. En, volgende ding, sê hy, as well as 1 unit downwards, 1 eenheid af. Let's write down the new function. Minus 6 op x, minus 4. Kijk, en die laaste een, ek wil hom uitrek met 'n factor 2. I want to expand it, with a factor 2. I want to expand it with a factor 2. So, wat gaan ek doen? Sit 'n 2 voor die hele ding, graad 11. Vergroot hom met 'n factor 2. So, ek het minus 12 op x plus 2 minus 6. Expand it with a factor 2. And that's my expanded hyperbola. Goed, dit is transformasies. That's how I transform functions on certain instructions. Kom ons gaan oefen dit lekker en dan sal ons daarna aangaan weer met volgende funksie oefeninge.